Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na 'n vriend wat wysheid bring. Ons kernvers vandag is Spreuke 13 vers 20. Hy wat met wyses omgaan, word wys. Maats, ek het vir julle 'n belangrike vraag. Wie stap elke dag saam met jou? Ek praat nie net van iemand wat langs jou loop nie, maar van die mense met wie jy tyd spandeer, lag, speel, praat en luister. Spreuke sê dat die mense rondom jou 'n groot invloed het op wie jy is en word. Stel jouself voor dat jy elke dag 'n onsigbare rugsak op jou rug dra. Elke vriend wat jy het, sit iets in daardie rugsak. Sommige vriende sit dinge in soos waagmoed, vriendelikheid, eerlikheid, geloof, goeie idees. Maar ander vriende sit dinge in soos lelike woorde, stout planne, ongehoorsaamheid of slegte houdings. Na 'n rukkie raak jou rugsak swaar en alles wat daarin is, begin wys in hoe jy praat en optree. Spreuke sê nie dat jy perfek moet wees of net perfekte vriende moet hê nie. Dit sê dat die mense met wie jy jou hart deel, jou help vorm. As jy met kinders omgaan wat God respekteer, begin jy ook so dink. As jy met kinders te doen het wat altyd spot, beklei en ongehoorsaam is, begin jy dit normaal vind. 'n Wyse vriend is iemand wat jou aanmoedig om goed te doen, jou help om reg te kies, nie saam met jou stout planne maak nie, vir jou sê wanneer jy verkeerd is, maar met liefde, en jou help om nader aan Jesus te beweeg. 'n Wyse vriend hoef nie altyd alles reg te doen nie, maar hy of sy wil reg doen. Maats, die wonderlikste ding is, Jesus is ook 'n vriend. Hy is die wysste vriend wat jy ooit kan hê. Hy verlaat jou nooit nie. Hy lei jou altyd na dit wat reg is. Hy praat waarheid met liefde en hy vergewe jou wanneer jy foute maak. Wanneer jy tyd met Jesus spandeer, deur gebed, deur Bybel te lees en na sy woord te luister, word jy ook wys. Dink bietjie hieroor. Watter soort vriend wil jy wees? Het jy al gevoel iemand druk jou om iets verkeerd te doen? En hoe kan jy sê nee sonder om onvriendelik te wees? Hoe kan jy 'n wyse vriend wees by die skool of by die huis en in jou omgewing? Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat vriende beïnvloed wie ek word. Wyse vriende help my om goeie keuses te maak. Ek mag vriendelik wees met almal, maar ek moet my hart baie slim beskerm. Jesus is my wysste en beste vriend. En laastens leer ons dat ek kan self kies om 'n wyse vriend te wees. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U ons beste vriend is. Help ons om wys vriende te kies en self wyse vriende te wees. Gee ons moed om nee te sê vir dinge wat verkeerd is en help ons om ander nader aan U te bring. Amen. Daar sy maats, hier is jou uitdaging vir hierdie week wat voorlê. Wees een keer per dag doelbewus 'n wyse vriend. Sê iets vriendeliks, help iemand of staan op vir wat reg is. Onthou, wanneer jy met wysheid stap, word jy wys. Tot volgende keer. Totsiens!